Ek record so lank. Okay, so question 1.1 said, find the product of the following. Nou, die heel eerste ding wat jy vir moes doen. Is okay? Merk gou. Die heel eerste ding wat jy vir moes doen is die minus hou jy eers apart and then those two brackets. Remember that p to the power of 2 minus 5. I had to write that out. P squared minus 5, P squared minus 5, né? Dan moet ek dit gaan inmaal hè. You'll see that that was your first 3 marks. Then once you got that final answer, you were supposed to multiply in the negative. Is julle by daar? Kom ek maak miskien so. Hel, ek het al vergeet. Dit was vanoggend. Okay, so enige vrae by daai enetjie? Then 1.2 said factorize completely. Oops. Okay, so the first one, 3x squared minus 7x minus 6 is a trinomial. En dit gaan dan raak 3x plus 2 en x minus 3. You will see that you get a mark for each bracket. Het julle hom so? Okay, dan by 1 punt, moet ek verduidelik hoe ek daarby uitgekom het? Huh? Yes, please. Okay. Okay, first things first, we take the factors of term 1, which was 3x times x. En dit moet ek nou maal met faktore van term 3, which is that 6. Now that will be 6 times 1, or, flip it around, 1 times 6, of 2 maal 3, of 3 maal 2. No. Okay, now those I've got to use to get term 2, which is minus 7x. So ek moet iets gaan maal om minus 7x te kry. So kom ons kyk gou eers as ek net hierdie gebruik. Remember we cross multiply, so 3x times 1 is going to give me 3x, and x times 6 is going to give me 6x. Gaan ek 3x en 6x kan gebruik om by 7x uit te kom? So that's how I knew this one will be out. Nee. Okay, now we use these two. Cross multiply. 3x times 6, dit gaan by 18x gee, en x maal 1, x. Gaan ek dit kan gebruik om by 7x uit te kom? Nope, so daai opsie is ook uit. Nee. Okay, so now we use these two. 3x maal 3 gaan my gee 9x, and x times 2 gives me 2x. Okay, so that could actually work. So 9x and 2x. So let's see the signs that I had to use. I would use negative 9x plus 2x. Nou, die belangrike deel is gaan kyk na daai teken. En omdat hy 'n minus is, beteken dit signs must differ. And are my signs different? Yes, which means that I could have used that. So hierdie laaste opsie vee ek uit, ek het hom nie meer nodig nie. Kom ons gaan vul gou in. How did I get minus 9x? I said 3x times minus 3. Hoe het ek by positief 2x gekom? Ek het gesê x maal positief 2. En dan sal jy sien, daar is my 2 hakies. 3x plus 2 en x minus 3. Okay? You guys good with that? Goed, dan die volgende enetjie. Hier moes jy vir my gesien het, dat die 2 hakies, the 2 brackets are the same. So I can take that out as a common factor, the m minus 7. Which means that my second bracket would be a squared plus 4a. Maar hierdie enetjie kan nog verder gaan. Nee. Okay, I can take out a common factor of a over there. Nou, gewoonlik sou ek die a hier voor hom geskryf het, but we don't want the a in the middle. So we just throw it in the front. Nee, onthou julle nog dit? Okay, en as ek daar gemeene faktor van a hier uithaal, dan bly daar oor a plus c. Enige vrae? Is julle reg? Okay, dan 1.2.3, 8x tot die mag 3 minus b tot die mag 3, jy sal sien dis als tot die mag 3, nee? Goed, so ek weet ek gaan kry 'n klein hakkie en 'n groot hakkie. Onthou, jou eerste teken is dieselfde as die oorspronklike, met ander woorde minus, en dan in my groot hakkie, omdat die kleintjie 'n minus was, gaan ek hê plus plus. En dit moet jy vir my gaan leer, want daar was baie van julle wat daai punt verloor het, né? Okay, goed, derde mag wortel van 8x tot die mag 3 is 2x.
And 2x times 4x squared would give me that 8x to the power 3. Okay, wat is derde magswortel van b tot die mag 3? B. En b maal b kwadraat gaan vir my gee daai b tot die mag 3. Ja. As jy wat? 2xb hierso het. Ja, want 2xb beteken eintlik 2 maal x maal b en daai maal moet nie daar wees nie. Jy wil hê minus. Okay. Goed. En ekskuus, is jy by D ene? Huh? Was jy by daai ene of was jy hier by die eerste hakkie? Ja, dan sit fyn, ekskuus. Ek dink jy praat van die eerste hakkie. Sorry, ek het nou jou vraag verkeerd verstaan. Jy onthou 2bx en 2xb is presies dieselfde ding. Volgorde maak nie saak omdat dit maal is. Okay, maar gewoonlik skryf ons hom alfabeties. Okay. Enige ander vrae hier? Kan ek maar skip? Ons maak net weer toe dat julle kan fokus. Right, 1.2.4, gee hulle vir my dit. Nou, heel eerste ding wat jy vir my moet sien is, I could go and group. Nee, ek gaan daai eerste tweekies gaan saamgroepeer, en dan kan ek uithaal 'n gemeene faktor van 3x. Wat beteken, daar bly oor x plus p. Then these last two, so I grouped those two together, and then I grouped these two together. Nee, okay, nou daai laaste tweekies, kon ek 'n gemeene faktor gaan uithaal het van minus 2n. Okay, dan het my hakkie weer x plus p. Now, because those two brackets are the same, I could take it out as a common factor, which means that I will be left with 3x minus 2n. En dan, ek kon nie enigstens verder as dit gegaan het nie, so dis waar ons stop, né? Any questions? Okay, dan 1.2.5, hierdie enetjie. Okay, dit was 'n baie lekker vraag. Obviously, sal julle nou nie van hom gehou het nie. Maar, did you guys see that was difference in two squares? Nee? Verskil in kwadrate? Okay, so ons gaan definitief moet blokhakkies hier gebruik. Nee? So, ek gaan nou gou vir jou so maak. Wat gaan die meeste uitstaan? Daar is my eerste hakkie. En hy het 'n plus. En dan hier is my tweede hakkie. En hy het 'n minus. Nee? Wat ons dan moet gewoonlik doen, is ons kry vierkantswortel van my eerste term, en vierkantswortel van 81 x plus y kwadraat gaan wees 9, en dan hou jy jou hakkie, x plus y. Okay. Then, to get the second term of each bracket, I'm going to get square root of my second term, meaning 49 over 484 times c minus d to the power of 2. So dit gaan dan raak 7 op 22 en jou hakkie bly c minus d. Wie verstaan nie lekker daai stap nie? Is julle alright? Goed, dan kon ek nou nog gaan ontslaa raak van hierdie hakkies, want jy moes vir my gaan inmaal het. 9 maal x geef my 9x, 9 times y gave me the 9y. Then 7 over 22 times c gave me positive 7 over 22c. Maal het met die d, dan kry ek minus 7 op 22d. Selfde storie hier, ek het die 9 gaan inmaal, en ek het dit gaan inmaal. Nee, is julle reg so ver? Okay, dan gaan kyk ons, is daar dalk gelyksoortige terme? Ons kyk net gaan die eerste hakkie, I've got x, no other x's, I've got y, but no other y's, c, niks, d, niks, nee. So there weren't like terms. If there were, then you would have to go and simplify, meaning add or subtract those as well. Maar in hierdie geval was daar nie, so jy kan hom net so gelos het. Okay. Any questions? Enige vrae? Sê gou weer. Niks. Okay, kan ek maar skip? Alright.
Ja. Goed, kom ons kyk gou-gou. Hierin sou jy dalk so 'n bietjie mee gesukkel het. Hulle sê hier, Angie het die volgende bewerking gekry om te doen. Her calculator gives 0 as the answer, which is not correct. Use your knowledge of maths to determine the correct answer. It is not necessary to do long multiplication. Okay. So omdat hulle nie wil hê ek moet die lang maal metode gaan gebruik, jy moet nou vir jou kortpad gaan soek het, nê? Nee. So let's make that die heel laaste getal 9785624. Let's make that x, right? Which means that first number would be x plus 3 en dan dit tot die mag 2. Nee. Okay. Wag, kyk gou weer. Jy het nou weer net vir hom gekyk en niks gefokus nie. Stel dit, kyk gou. Stel dit gelyk aan x. Nee. Nou, my getalletjie wat hulle heel eerste gegee het, sien jy hy eindig op 'n 27, nie op 'n 24 nie. Is julle by? Okay, so meaning it would be that number plus 3. Do you agree? Okay, so that's why I have x. Kyk net eers die stuk. X plus 3. En dan tot die mag 2. Is julle nog steeds nie lekker by daar nie? Wat beteken Ons is nie by nie of ja, ons is by? Oh, lolly, okay. Ek kan. Nee man, kyk gou hier. Okay. Look at what was originally given. Kyk gou hier. Hulle het vir jou gegee 97. Sorry. 85627 Is jy nou besig om met my te praat? Now why is it 3? 5, 6, 2, 4. Okay, kyk gou hier. Kyk gou hier. Daai is 'n 9. Okay, so wat hulle eintlik hier doen, sien jy omdat daai 7 was. Sien jy hy eindig op 'n 27. Nee? En hierdie eindig op 'n 24. So as ek daai getalletjie vat plus 3. Nee? Hoekom plus 3? Oh my word, want 24 plus 3 gee vir jou 27. Okay. The what? Ek het dit so 4 keer gesê. Okay. Luister gou. So does everyone get it up until there? Net tot daar sover. Nee. Nee, jy kry nie. Ek sien vir jou. Dit is mos eintlik so. Ai. Hy lyk mos eintlik so. So. Nee. Okay. So omdat x is mos eintlik daai nommertjie, maar hy eindig net op 'n 24. So daar's 3 te min. Ek moet 'n 27 mee eindig. So dan sê ek x, maar sit nog 3tjies by om by daai 27 te kom. Is jy reg? Okay, dan minus. Nou kyk gou-gou wat het ek hierso. Wat gaan ek daar dan moet sê? X eindig op 'n 24, waarop eindig hy? Op 'n 30. So hoeveel moet ek eintlik gaan bysit? 6. So that is going to be x plus 6. Nee. And then times, en dan hierdie enetjie eindig op 'n 24. So I didn't have to add anything, so that's the same as just x. As julle nou by. Dis wat daar staan. X plus 3 kwadraat minus
x plus 6 maal x. Is julle by? So al wat ek gaan doen is I substituted in that value which I actually made x. Nee, om dit net makliker te skryf want jy wil nie met sulke groot getalle werk nie. Okay. So if I were to just give you that, then you would go and get rid of those brackets. The x plus 3 maal x plus 3 is going to give me x squared plus 6x plus 9. Then this last part, the minus x plus 6 times x gives me minus x squared minus 6x. Is julle reg? Is julle brein besig om te breek? Ek sien vir julle is Vrydag. Okay, kom ek maak so net. Ons fokus net gou hierdie een sommetjie en dan kan julle afkyk. Nee? Okay. Gooi gou 'n wortel voor die neus. Ek kan dit vir jou so gee. Nee, ek gee daai anders. Dis nie te sê dit gaan so gegee word nie. Maar ek maak. Kyk goed. Dit is graad 10, my skat. Right. Ja, ons sou kon ja. Okay, right, ons gaan aan. Kyk gou, so basically in this step all you did is get rid of your brackets. Okay, dan gaan kyk ons natuurlik vir gelyksoortige terme. So x squared minus the x squared is going to give me 0. 6x minus 6x gee weer vir my 0. En dan al wat oorbly is die 9. Ja. Ja, ek weet, maar jy mag nie. Hulle sê hierso jy mag en onthou dis 4 punte, né? Okay, right. Enige vrae? Okay, nou luister gou. Dan is jou huiswerk. Nee, wat se gelyks? 2, luister gou. 2, 3 en 4. Okay? Nee. Vraag 2, vraag 3 en vraag 4. Julle het nou lank wat julle lekker kan werk by die huis? So. Dis 'n lang naweek.